Hallo julle, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. So, my eerste gloaming is soos pakkie is klaar en ek voel ek moet vir julle 'n honest review gee met bewyse. So julle kan hierdie glo en glo my, kyk die hele video want julle gaan nie spyt wees nie. Okay, so ek drink dit nou al vir meer as 10 dae want daar was 'n paar dae wat ek vergeet het om dit te drink, so moenie judge nie, maar daar's 10 sakkies in, so jy is veronderstel om dit vir 10 dae te drink. Die eerste paar dae moet jy dit stadig drink en met water drink want dit is soos dit is 'n detox. So dit kan bietjie so stres op jou maag sit en so aan, maar dit kan jou nie seermaak nie. Moenie worry nie. Dit help jou. So basically dit help vir bloating, vir puisies, vir akne, en dit help jou met gut health en dit detox jou hele lyf. So al die gifstowwe en goedjies in jou lyf, dit word gedetox. Hierdie vir meeste gelove het is met gut health. So ja, ek gaan net vir julle die bewyse op die skerm sit. Ek is nie een wat my gewig post nie, maar ek is op 'n weight loss journey. Ek voel nie meer skaam oor my gewig nie want ek het al so baie verloor. So die is hoeveel ek geweeg het toe ek die dag dit begin het. Die is 'n paar dae letterlik nadat ek die gebruik het. So you can see detoxing, dit werk baie. Dit werk. So ek sal sê 'n 10 uit 10 vir gewigsverlies. En dan 'n ander ding is met akne. Ek het nie baie, ek sukkel nie met akne nie, so ek kan nie vir julle sê of dit vir my akne gewerk het of nie. Bloating, ek love dit. In die oggende of as ek klaar geëet het, ek sukkel baie met bloating, nie my endo bloating nie. Normale bloating wat ek mee sukkel. As ek klaar geëet het, ek sien nie regtig meer bloating nie. En my cravings, julle, my cravings is so te sê amper weg. Ja, ek is 'n girl, ek kry nog steeds baie cravings. I'm just a girl. Maar my cravings is baie minder en soeibrand, ek gebruik sulke soeibrandmedisyne. My botteltjie is vol. So ja, vir my, soos ek sê, ek kan nie vir julle 'n review gee oor die akne in die gesig nie want ek experience niks met dit nie, maar veral met bloating, gut health en weight loss, die bewyse is hier vir julle. So ja, julle gaan nie spyt wees as julle begin met gloaming nie. Dit is regtig, dis amazing en ja, ek is nie een wat 'n review maak en vir julle goed dit aan julle wil soos afsmeer nie. Hier is bewyse. So ja, kry julle gloaming because julle gaan nie spyt wees nie.